visier. Die van Raymond. En hy is toch hotter in levende lijwe. Logan. Ek het 'n verskriklike fout gemaak. Ek wil nie skei nie. Jy is die een wat weggestap het, Ivan. Ek weet. Ek was dom en verward. Vergeef my. Ek is lief vir jou. Jy is my sielsgenoot. Ons hoort saam. Gee my nog 'n kans, asseblief.